Vanavond allemaal weer hier, vanavond met elkaar. Ons is nog in Korintiërs, 1 Korintiërs. Ons het laatste keer gedoen 1 Korintiërs 11 vers 1 tot 16. En vanavond voort met 1 Korintiërs 11 vanaf vers 17. Het is nogal interessant dat hierdie gedeelte vanavond saam met ons is. Het is een paar dae voordat ons gaan paasnaweek of hou. En sal sekerlik hieroor praat daai tyd, maar kom ons hoor wat die Here vanavond vir ons hier uit wil sê. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat ons weer hier by mekaar kan wees vanavond. Dankie vir u woord. Here, ek sidder as ek dink dat ek hier moet staan en vir mense vertel wat u woord vir ons vanavond wil sê. Steek toch vir my dan weg, Here. En kom en spreek jy deur die Gees met ons. Want het gaan nie oor my nie, maar oor wat jy sê. Help dan toch so, ook dan vir my. Ek vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. 1 Korintiërs 11, vanaf vers 17. Maar ek, terwyl ek dit beveel, kan ek dit nie prys nie. Kan ek dit nie prys nie, dat julle saamkom, nie ten goede nie, maar ten kwade. Want in die eerste plek hoor ek dat, as julle saamkom in die gemeente, daar skeringe onder julle is. En gedeeltelik glo ek dit. Want daar moet ook partyskappe onder julle wees, sodat die beproefdes onder julle openbaar kan word. As julle dit saamkom, dan wil dit nie sê, dat julle nie nagmaal van die Here eet nie. Want as jylle eet, gebruik jylle elk en eers sy eete, en die een het honger, en die ander is dronk. Het jylle dan geen huise om te eet en te drink nie? Of verag jylle die gemeente van God, en maak jylle van die beskaamd, wat nie het nie? Wat sal ek vir jylle sê? Sal ek jylle prys? Hierin prys ek jylle nie. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan jylle oorgelever het. Dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, die brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my nagedagtenis, of tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig jylle die dood van die Here, totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet, of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef, en so van die brood eet, en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink een oordeel oor homself, terwyl die lichaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder jylle baie swak is en sieklik is en een aantal het ontslaap. Want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuchtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie. Daarom, my broeders, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar. As iemand honger het, laat hom by die huis eet, sodat julle nie tot 'n oordeel saamkom nie. Die ander sake sal ek reër wanneer ek kom. Baie interessante gedeelte hierdie. Om hierdie gedeelte ten volle te verstaan, moet ons eers bietjie weer terugstap. Om net te gaan kyk wat het gebeur. Ons lewe in 'n tyd, in 'n tye waar in die sogenaamde kerk van die Here daar duisende mense, miljoene mense, hulle self Christene noem. Wat sê hulle glo in julle Jesus Christus? Wat op 'n gereelde basis kerk toe gaan. Wat op 'n gereelde basis in die kerk deel het aan nagmaal as hulle lidmate is van die gemeente. Nou, ons het 'n voorbeeld in die Nuwe Testament vir ons oor hoe om lidmate te word.
Jy kan net op een manier 'n lidmaat word of 'n lid. As ons dan nou so moet stel, 'n lid van die gemeente van Christus. Dis dan net een manier hoe jy dit kan word. Is jy moet tot wedergeboorte kom. Jy moet bekeer van jou sondes. En bekering beteken om op te hou daarmee en weg te stap daarvan af en dit nie meer te doen nie. Bekering beteken dat jy ook dan nou die gees van God kry. Nou as ons nou teruggaan, is Here Jesus Christus gestuur deur die Vader om te kom sterf vir ons sondes. Die skrif sê hy het 'n lewe gelewe in die vlees, dieselfde vlees wat ons het. Een wat ook versoek kan word, een wat ook verlei kan word, maar sonder om te sondig. En ons kry so glipsie van om te kan sien hoe hy dit gedoen het, as ons kyk na Hebreërs, waar daar gesê word in Hebreërs dat hy met trane en smekinge na God geroep het, wat hom kan verlos van hierdie dood. Die dood is die sonde, wat die sonde veroorsaak dood, en dat God hom verhoor het, en hom nie laat sondig het, deur die gees van God wat in hom is. Toe die Here die dag gekruisig is, het hy voor die tyd al vir hulle gesê wat gaan gebeur. Hy het vir hulle gesê, hy gaan gekruisig word. En die derde dag sal ek weer opstaan. Hy is toe gekruisig. Hy gaan nou in die hele kruisigingsrede ingaan nie. Maar daar het hy betaal vir ons sondes. Daar is ons ingedrink. In hom in die kruising. Waar hy vir almal se sondes, gewese en toekomstige sondes, reeds betaal het. Anders moet ons elkeen daarvoor self betaal. En ons kan dit nie doen nie. Die bloed van Here Jesus Christus wat ons reinig van alle ongeregtigheid, kan geen mens vervang deur goeie werke om dit te probeer betaal homself nie. As jy dan sterwe sonder Christus in jou, dis wat kom met bekering, gaan jy vir ewig probeer betaal en jy gaan nooit kan betaal vir jou sondes nie. Ons kan nie vir ons sondes betaal nie. Want ons almal het gesondig. Hy is die enigste ene wat nie gesondig het nie. En hy roep ons om dieselfde pad te kom stap as wat hy gestap het. In vandag se kerk, as jy so kyk daarna, dan is asof hulle dit nie gehoor het nie. Dis asof hulle dit nie verstaan dat hy gesê het, kom en volg my nie. En wat ek gedoen het, baie dinge sal hulle doen, en groter is dit ook. En die enigste rede hoekom hulle dit nie doen nie, is want hulle glo nie dat Christus, Jesus, hulle vrygemaak het van hulle sonde. Die engel het vraag van Maria gesê, noem hom Jesus, want hy sal sê, hulle sal hulle vrymaak van hulle sonde. Vrymaak van hulle sonde. Nie net vergewe nie. Dis een ding om vergewe te word. Maar is jy vry? Om dit nie weer te gaan doen nie. Dis waarvoor hy betaal het. Dis wat hy op Golgotha op die kruis vir ons kom doen het. Nadat hy 'n perfekte lewe gelei het deur te luister na God en in die gees te wandel, kon hy homself opoffer as 'n offer, die lam van God, die vlekkelose lam van God, wat nie een van ons kan doen nie. Nie een van ons kan onsself offer vir God nie. Ons kan niks doen om gered te word, andersins as om te glo wat Jesus Christus vir ons aan die kruis gedoen het nie. En so het hy dan ook die derde dag opgestaan, en het aan sy disippels verskyn, en hulle gesê, julle moet nie weggaan van Jerusalem af nie, bly daar, tot julle die krag van bo af ontvang het. En dan moet julle uitgaan in Jerusalem en Samaria en Judea en die res van die wêreld. Maar die mense kom nie tot bekering nie. Hulle glo allerhande snerk wat vir hulle geleer word deur 'n klomp predikers wat gaan leer het, baie van hulle wat ander mense sê oor die skrifte. In plaas daarvan om die skrif net te lees en te glo wat daar staan. Maar die rede hoekom hulle daar is omdat hulle die skrif sê in die laaste dae sal hulle die waarheid nie wil hê nie, en hulle sal vir hulle self predikers oprig wat daai goeders preek wat hulle eintlik graag wil hoor. Hulle wil 'n Jesus hê wat pas by hulle lewe.
Hulle wil nie die Jesus hê wat vir ons gekruisig is nie. Die een wat sonde gehaat het en geregtigheid liefgehad het. Hulle wil nie daai een hê nie. Hulle wil een hê wat hulle nog toelaat om te maak soos hulle wil smaak. Om nog in hulle vlees te lewe. En daarom wanneer ons praat van om in die gees te wandel en om God gehoorsaam te wees, dan is hulle baie vinnig om te praat van julle is onder die wet. Wel, dan was Jesus ook onder die wet gewees. Want dit is hoe hy gewandel het. Hy het in die gees gewandel. En so het hy gehoor alles wat God vir hom gesê het. En om die krag gegee deur daai selfe gees om dan gehoorsaam te kan wees. En sodoende nie te sondig nie. Nou skryf die broeder aan 'n gemeente waar hulle by mekaar kom om saam die nagmaal te vier. Daar's 'n ander gedeelte in die skrif wat sê soveel keer as wat hulle by mekaar gekom het, het hulle dit gevier. Het hulle brood gebreek en in blydskap het hulle saam gegaan. So daar's nie 'n hoeveelheid wat daar gegee word nie, maar hier's 'n paar waarskuwings wat hy gee. Hy sê daar's skeringe onder julle. Hy sê ek verhoor dat daar skeringe onder julle is as julle saamkom. Hy sê dis nie te goeie nie, maar te kwade, maar dit moet gebeur. Want die skeringe gaan veroorsaak is dat die mense wat teen die waarheid gaan staan, gaan ontbloot word. En ons gaan hulle sien, want die skrif sê ons sal hulle ken in hulle vrugte. Daar's dinge wat hulle gaan doen wat ons wat die Here volg en die wat die Here volg en in sy gees wandel, sal weet. Dis nie wat die Here gesê het nie. Of dis nie hoe die Here wil hê ons moet dinge doen nie. Want hy gee vir ons al hierdie leidings en al hierdie riglyne in sy skrifte. En daarom is dit baie nodig, is wanneer ons tot bekering kom dan, om die skrifte te lees en alles wat ons in ons kop gehad het, van wat ons voorheen geglo het, voordat ons tot bekering gekom het, moet ons bereid wees om neer te lê en te glo wat God vir ons in die skrif lewer. Dis ons enigste behoud, dis die enigste manier. In hierdie wêreld vandag, waar al hierdie klomp kerke is, ek het nou daar gaan kyk op die internet, daar is 32.000 geregistreerde Christelike kerke. 32.000. Nou ek sê nie almal is verkeerd nie, maar dit laat mens wonder. As daar soveel kerke is, wat reën is dan nou reg? Daar kan definitief nie almal reg wees nie. Die skrif sê daar is een waarheid. Daar is een liggaam. Een gemeente. Een bruid. Ons moet seker maak, daar waar ons ook al by mekaar kom, of ons by die regte plek is. Jy sal moet jou skrif vat, jou boek vat, jou woord van God vat, en jy sal dit moet begin lees, en alles wat daar vir jou geleer word, gaan jy moet begin toets. Selfs Paulus het vir die mense gesê, dat hulle is baie, hulle is edelmoediger as al die ander, want hulle het die dag wat hy vir hulle gepreek het, het hulle aangegaan, hulle het in die skrifte getoets. Ons kan nie net glo vandag wat ons hoor nie. Daar is te veel verleiers. As ons in die laaste dae is en ons sien al hierdie dinge wat gebeur, dui vir ons aan dat ons in die laaste dae is, dan sê die skrif vir ons, daar sal baie vals profete wees. Ek het so ruk terug in Pretoria in die straat gestap en 'n man en 'n dame kom aangestap na my en hulle vra vir my, kan ons met jou praat oor jou siel? En ek sê, julle kan, maar ek wil eers vir julle vraag vra. Eindelijk is dit twee vraag. Voor jy met my kan praat. En die eerste vraag wat ek vir hulle vraag is, glooi ons is in die laaste dag? Ja, sê hulle, ons kerk glooi ons in die laaste dag. Ek sê, noem vir my twee vals profete op. En daar staan hulle. En hulle kan nie een vals profete opnoem. En ek sê, miskien is julle wel deel van hulle dan, so julle hoef nie met my te praat, nie, ek kan ook met julle praat. Want die Bybel sê vir ons, in die laaste dag sal hulle baie vals profete wees. Nou Paulus sê, wanneer hulle so onder mekaar en by ons teenwoordig is en hierdie skeringe onder ons plaasvind, gaan dit juist wees om hierdie, wat nie daar hoort nie, uit te drijf, weg te drijf. Heere, Jesus is besig om sy liggaam die kerk skoon te maak. Hy sê, hy sal soos 'n wind op 'n dorsvloer, wat die ka wegwaai, sal hy sy kerk, sy liggaam skoon maak.
Hy is besig daarmee. Hy is nog altyd besig daarmee. Een van die maniere hoe hy dit doen en wat hy doen is hy gebruik verskille in die gemeente sodat die wat die waarheid het raak gesien kan word en die wat nie die waarheid het nie ontbloot kan word. En dan het ons opdrag in die gemeente wanneer hierdie mense wel in sonde verkeer om hulle dan uit die gemeente uit te sit. Sodat dit die gemeente nie kan skade aandoen nie. Gewoonlik in die gemeente is daar ouer gelowiges en daar is nuwe gelowiges. Daar is die wat nog met die melk besig is, wat nog die woord net lees en begin leer en dan is die wat al met die Here pad stap, wat al ruk gestap het, wat kan staan. En hulle moet beskerm word en die herders is daar en die profete is daar en almal is daar, die leraars is daar om in die liggaam van die Here om hierdie dinge te doen. En daarom sal hierdie dinge openbaar word. Want daar moet ook partijskappe onder julle wees, so die beproefdes onder julle openbaar kan word. En dan beteken dit nie, ons moet een gestryerij en een bekleierij aan mekaar heen. Nee, dis nie waar het gaan nie. Dit gaan oor mense wat teen die waarheid begin gaan. En begin praat teen dinge wat in die kerk geleer word. En vir die kerk gegee word. En hulle sê, Paulus, hierdie dinge moet gebeur. So dat dit ontbloot kan word. En dan die kerk daardeur skoon gemaak kan word. Want hoekom? Want hier is nou een gebeurtenis wat plaasvind. Hulle kom by mekaar om, soos ons sal sê, nagmaal te hou, om brood te breek. En nou gaan ons verder lees oor wat sê hy daarmee, wat daar nou gebeur. As julle dit saamkom, dan wil dit nie sê dat julle nie nagmaal van die Here eet nie. So hy sê om nou daar nou hierdie dinge onder julle plaasvind, maar nou nie ding omdat julle saamkom, julle kan nie die nagmaal eet nie, julle kan nie die brood breek en die wijn drink nie. En ons sal later sien dat daar een waarskuwing is daarvoor. Want as jy eet, gebruik elkeen sy eie ete, en die een het honger en die ander is dronk, het jy dan geen huise om te eet en te drink nie, of verag jy die gemeente van God en maak jy die beskaamd wat nie het nie. Wat sal ek vir jy sê? Sal ek jy prijs? Hierin prijs ek jy nie. So daar is gebeurtenis gewees waar mense so toe gekom het en dan kom begryp hulle self jou mondelik aan die brood in plaas daarvan om hulle huise te eet. Want dit gaan nie, dit is nie een plek om jou self te kom vergryp nie. Dit gaan nie daar oor. Dit gaan oor een gedagtenis wat gehou word. Dit gaan oor een eerbare ding wat gebeur. Een geestelike by mekaar komst. As ons ook by mekaar kom so, dan sê God, wat 2 of 3 my naam by mekaar is, daar is ek in hulle midde. Daar is een fysische, by mekaar kom ons, maar daar is ook een geestelike gedeelte wat daar plaas vind. God kom voed ons met sy woord, met sy geest, deur sy geest. So hy sê, jylle wil honger is en so en eet en doen jylle dinge by die huis klaar. So dat jylle ook nie struikelblokke is vir ander nie. Moet nie soen toe kom in. Een struikelblok raak vir iemand anders nie. Ons het nou daar gepraat oor struikelblokke. Dat ons nie vir ander een struikelblok moet wees nie. Hy sê, en as jylle so by mekaar kom en daar is nie geordenheid nie, en dit is goed, dinge gaan nie recht nie, dan kan ek jylle nie prijs nie. Want dit is nie recht nie, dit hoort nie so nie. Godse gemeente is een gemeente van orde. Ons sal later daarby uitkom. Ons by 1 Korintiërs 14 en daar kom, waar God sy gemeente orde het, alles van God het orde, as ons kyk na die skepping, alles het orde, hulle kom op hulle tyd, hulle beweeg soos hulle moet, die tye en die getye, en die maan en die son, en die somer en winter, en herfst en lente, en alles kom op die rechte tyd, hulle het alles tye, as jy gaan kyk hoe die goed geskape is, daar is dus wonderlik om te sien, hoe God goed georden is, hoe die hele wereld en die hele heel al saamwerk met mekaar, as ek kan sê, in sy selfs in sy vervalle toestand, want hy is in een vervalle toestand. Maar God het nog steeds, as gaan kyk na sy skepping, is haar orde. Hy is een God van orde, en so wil hy sy lichaam moet ook wees. Daarom gee hy vir ons, oor hoe sy lichaam moet wees. Hy sê vir ons, hoe dit moet werk. En daarom kom ons ook dan over die gedeelte, waar hy vir ons kom sê, hoe ons dan nou so by mekaar kom. Nagmaal moet gebruik, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam, wat vir julle gebreek word,
doen dit tot my gedagtenis. Want daaroor het ons net nou gepraat. Die brood is vir ons 'n teken van sy liggaam wat hy vir ons gegee het aan die kruis. Sy liggaam wat hy vir ons neergelê het. Die prys wat hy betaal het. Die lam van God. Die prys wat hy betaal het. Vir ons is dit 'n as ons die brood eet, dan dink ons daaraan. Ons dink aan wat hy vir ons gedoen het. Want dit is wat ons aan die gang hou. As daar nie 'n kruisiging en 'n opstanding gewees het, dan was ons geloof waardeloos. As Jesus nog in die graf gewees het, dan is die dood nog nie oorwin nie. Dan gaan ons allemaal maar net doodgaan. Maar hy het opgestaan. Hy het betaal vir ons sondes en opgestaan, so sy graf is leeg. Hy het die sonde oorwin. Hy het met sy bloed daarvoor betaal. En nadat hy gedank het en dit breek, neem sy liggaam, dit gebreek, neem, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer wanneer ons hier in hierdie dinge deelneem, wanneer ons by mekaar kom en ons doen dit, dan is dit wat die Here graag wil hê ons moet doen. Ons moet terugdink aan wat hy vir ons gedoen het. En die wat het nog nie deel aan kan hê nie, die wat nog nie deur wedergeboorte en die doop deel geword het van die liggaam van Christus nie. Hulle kan daaraan dink en dalk sê, maar ek wil dit ook hê. Ek wil ook deel hê daaraan. En dis waar die beginpunt kom, en dit is waar dit is. Dit is net om te gaan en te sê, Here, ek wil ook graag deel hê van u. En tot bekering kom, tot inkeer kom. En sy gees ontvang. En gedoop word. En dan is ons dan nou die lidmaat, wat dan deel is van die liggaam, wat by mekaar kan kom. En dan die liggaam, wat die brood kan kom breek. En dan dit dan geniet. En dan om gedink aan gedagtes te om. Dan sê hy verder die, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. So daar is 'n tweede ding wat gebeur as ons by mekaar kom om na hierdie dinge te kyk. Is ons dink nie net aan sy dood en wat hy vir ons gedoen het en wat dit vir ons beteken nie. Maar ons kyk ook terug. Ag vorentoe na sy koms. Dat hy weer gaan kom. En ons is nou in 'n tyd waar dit al hoe nader na die einde toe kom. Ons is besig om dinge te sien wat gebeur, wat vir ons al hoe meer sê, dis baie naby. Dis nie meer 2000 jaar nie. Dis nie meer 2000 jaar nie. Die skrif sê, daar sal 'n tyd kom waar die mense sê, ja, alles is maar net soos dit altyd gewees het. Maar dit is nie so nie. Daar is sekere profesieë wat uitgegaan het, wat die Here vir ons gesê het, as julle hierdie dinge sien gebeur, dan moet julle weet, dis nou baringsnood, dis nou in die tyd wanneer net voordat die baba gebore word, dis nou daai tyd waar daar nou groot gedeelte van die profesieë begin nou gebeur. Dit is soos ek dink altyd daaraan as ons nou na die tye kyk, na Jesus en sy die skrif, die hele Bybel gaan dit oor Jesus. Die hele skrif gaan oor Jesus. Van die skepping af, want hy was die skepper gewees, tot op einde van Openbaring, waar ons saam met hom gaan wees, in die hemel weer. Gaan net oor hom, en die hele woord het het geprofeseer en gepraat daaroor. God het net na die sondeval het hy al klaar gesê, daar sal iemand van jou saad sal kom, en hy sal die slang sy kop verbrysel. Hy sal hom in die haakskeen byt, maar hy sal sy kop verbrysel. En so het het aangegaan, en so is daar baie keer, baie types Jesusse, baie types verlossers vir Israel gestuur. Een na die ander, wat gekom het, om hulle te kom verlos van hulle vijande, wat 'n voorstelling is van die sonde. So stuur die Here vir ons, wil hy ons ook vry maak van ons sonde. En so het het aangegaan, vir die hele baie jare, en toe kom daar profete wat begin profeteer het van, hulle uit die maagd uit sal hy gebore word, en hulle begin profeteer, hy sal in Bethlehem gebore word, en
Oh, daar's baie profesieë wat plaasgevind het, maar dit was 'n baie lang tyd voordat dit plaasgevind het. Voordat hierdie profesieë gekom het. Omtrent seker so 3000 jaar, daar 'n bietjie meer as 3000 jaar. En ewe skielik kom hierdie profesieë. En nie baie lank daarna nie is Jesus gebore. En nie baie lank daarna nie. 30 jaar, 32 jaar daar rond. Is hy gekruisig. In 3 dae het hy opgestaan. So dis asof dit as daar sekere tekens begin realiteit begin raak. Asof dit 'n sneeubal effek het. Ek weet nie of julle al ooit gesien het hoe sneeubal vorm nie, maar hy rol van die, dis nie 'n groot bal wat begin rol daar bo nie, maar hy begin rol en soos wat hy gaan pak sneeu aan en hy raak al hoe groter en al hoe groter, al hoe groter. En dis wat gebeur met profesie as dit begin in werking tree. Dit lyk soos 'n sneeubal, dit begin al hoe vinniger gebeur en die vinniger gebeur en vinniger op mekaar en as ons weer ons oë uitvee dan sit daar. En daarom het dit ook met Jesus se geboorte die mense omkant gevang. Want hulle het dit nie verwag nie. Dis nie wat hulle verwag het nie. Hulle het verwag hierdie man wat hulle gaan vrymaak van Rome, van die regering wat hulle onderdruk. En as ons vandag rondkyk en hoor wat die mense van praat en wie hulle voorbid en wat hulle voorbid, dan kom ons agter maar hulle is weer besig om te bid vir hierdie tipe van dinge. As hulle dink van aan sy koms. Dink hulle aan hierdie Here wat ons moet vrymaak van hierdie verdrukking wat ons nou deurgaan en al hierdie dinge wat ons nou te doen kry mee. Maar hy sê as ons dink dat hy moet kom, sê vir ons julle sal weer die tekens sien en as julle weet. Dis nou so. So wanneer ons aan hom dink tot hy kom, is daar ook vir ons beloftes. Die beloftes van as hy kom is as ons in hom is, sal hy ons kom haal. En as ons gesterf het, sal ons saam met hom kom om die te kom haal wat nog lewe. So dit is wat jy moet seker maak. Jy moet seker maak, is hy in jou? Is jy in hom? Heer Jesus het gesê, as jy in my glo, sal ek en my Vader by jou kom bly, en jy sal by ons wees. In die Efesiërs sê hulle, ons sit nou in hemelse plekke in Christus. In geestelik is ons klaar in die hemel. As jy dit nie het nie, help het nie, jy sien net na sy koms nie. Die wat na sy koms uitsien, gaan vir Christus sien. Die wat sy koms uitsien, maar hom nie het nie. Hulle gaan nie Jesus sien wat op die aarde gewees het. Die sagmoedige dienaar nie. Gaan nie 'n bietjie openbaring. As jy weer dink aan sy koms. Gaan nie 'n bietjie hoe lyk hy vir die wat hom nie ken nie. Vir die in wie hy nie woon nie. Vir die met wie hy nie reeds 'n verhouding het nie. Gaan kyk net 'n bietjie. Hoe lyk hy? Sy oë is vlamme. Sy mond het kom 'n swaard. Waarmee hulle gaan vernietig. Jy beter nou vrede moet hom maak. Soos ons by mekaar is om te dink aan sy wederkoms. Wanneer ons die nagmaal gebruik, kom ons dink aan daai wat dit nog nie het nie. Kom ons dink ook dan aan daai wat dit nodig het en ons bid vir hulle en ons roep die Here aan dat hy hulle siel ook sal red. Want dit is tog wat ons graag wil hê en moet doen. Die Here wil graag hê ons moet uitgaan en ons moet hom gaan verkondig aan almal sodat hulle ook die waarheid kan kry. En veral in die laaste dae as ons daaraan dink aan sy koms moet ons besef dat daar een of ander stadium in die toekoms in God se voorwetenheid en alwetenheid gaan dit wees dat daar net een persoon is wat nog gered kan word. En nadat daai persoon gered is, dan is dit die einde. Net soos wat dit met die vloed gewees het. God het hulle lang kans gegee terwyl Noag die ark gebou het om te bekeer. Hy het hulle gewaarsku, daar kom 'n vloed. Hy gaat allemaal vernietig op die aarde, want hulle is goddeloos. Hy het daarna belofte gemaakt, dat hy dit nie weer met water gaan doen nie.
Hy gaan dit hierdie keer met vuur doen. So alles gaan vernietig word. Alles gaan verbrand word. Is jy reg om dit te kan weerstaan? As ons aan hom dink in sy wederkoms. Die enigste manier hoe ons met hom vrede kan hê as hy weer kom, is as ons nou al reeds met hom vrede gemaak het terwyl ons nog lewe. As jy jou oë toegemaak het en jy het nie met Christus vrede gemaak nie, dan is hy nie meer jou vredemaker nie. Dan is hy jou regter. So maak seker dan nou, daar terwyl jy dan nou dink aan sy koms, dat jy reg is met hom. Dat hy jou vredemaker is. En nie jou regter nie. As jy nie reg is met hom nie, hy gaan jou regter wees en hy gaan jou oordeel. En hy gaan jou oordeel met daai wet wat jy sê, ek is nie onder die wet nie. Jy is slegs nie onder die wet nie, wanneer jy in die gees wandel. As jy nie in die gees wandel nie, en God se wil doen nie, dan is jy nog onder die wet. En dan kom daar nou waarskuwings hierso. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink, eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Wanneer ons dan nou by mekaar kom, en hopelik nog voor die tyd, ons weet gewoonlik wanneer dit is wanneer ons by mekaar gaan kom, moet ons in ons lewe self ondersoek instel. Ons moet self bietjie kyk in ons eie lewens, waar is ons en wat is aan die gang? Waar staan ons? Hoe is ons wandel met God? Want as ons net die beker drink terwyl ons nie met hom is nie, en in hom is nie, en ons nog in sonde lewe, dan het ons 'n probleem. Want hy sê, daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes, en 'n aantal het ontslaap. Want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuigtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie. Daarom, my broeders, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar. Ons gaan net eens weer terug. Mense dink baie dat hulle kan maar net voortgaan soos wat hulle wil en niks sal gebeur nie. Hulle kan maar amploeter met hulle sonde, want God is ons 'n genadige God. Hier is 'n voorbeeld wat vir ons gegee word, wat gesê word, dat as ons aan die nagmaal deelneem en ons nog in sonde, dan kom daar 'n oordeel oor ons. En nou daai oordeel gaan oor tuchtiging van die Here af. Hy tuchtig die wat hy lief het, maar sy hand is swaar daagliks op die goddelose. Daar is 'n verskil wanneer God met sy kinders werk. Wanneer God met sy kinders werk en hy tuchtig hulle uit liefde uit, omdat hulle die waarheid wil hê. Hy wil hulle wys wat verkeerd is in hulle lewe. Hy het met hulle gepraat, maar hulle dalk nie gehoor nie. En dan op 'n stadium moet hy tuchtiging gebruik, om hulle te kry op 'n punt dat hulle foute raak sien. Nou Paulus waarsku hierso, hy sê, as ons dit nie doen nie, dan gaan ons deur God geoordeel word. En dat hy alreeds so mense geoordeel het, deur hulle dit laat siek word, of selfs van hulle het gesterf. So dis nie 'n ligtelike storie hierdie nie. Wanneer ons by mekaar kom om die brood te breek, is dit nie 'n ligtige storie nie. Dit is iets wat gewig dra in God se oë. Want ons raak skuldig aan die liggaam en die bloed van die Here as ons op 'n onwaardige wyse. Dis asof ons hom weer kruisig. As ons hom ons doen dit op 'n onwaardige wyse. Dis nie sommer net storie nie, dis soos ek gesê het vroeër, dis soos God sê, daar wat 2 of 3 in my naam teenwoordig is, daar is ek. Wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit 'n somber geleentheid waar ons dink aan Christus
en wat hy vir ons gedoen het, en aan sy wederkoms. Dis iets wat ernstig opgeneem moet word. Dis werklik 'n plek waar ons onsself moet diep ondersoek, of ons wel in God se weë is. En as daar iets in jou lewe is, as daar iets is wat jy raak sien daar, maak net daar, reg met die Here. Ons het al 'n situasie gehad waar iemand met 'n broer 'n probleem gehad het en vir ons gevra het om te wag en opgestaan het. En gegaan het en die broer gebel het. En met die broer reggemaak het. En teruggekom het en ons het aangegaan om nagmaal te gebruik. Dis juist die tyd wat God wil hê ons moet onsself terdee ondersoek oor waarmee ons besig is. Waar staan ons in ons lewe? Is ons nog besig met ons oë op hom? Of is ons besig om af te dwaal? Die skrif sê vir ons in die laaste dae sal die mense skibreek maak van hulle geloof. Hier is een van die tye en een van die plekke waar ons, voordat ons dat gebaar deel het daarin, om ons self te kan ondersoek. Die skrif sê, ondersoek jouself om te sien of jy nog in jou geloof is. Maar die mense doen het nie meer nie. Die mense gaan aan asof dit nie nodig is. Hulle ondersoek hulle self nie meer nie. Hulle gaan sit nie en hulle dink aan hulle self en sê, Here, wys my. Here, wat is fout by my? Wat is aan die gang? Wys vir my. Here, kom toch. Ek wil nie teleerstel nie. Ek wil graag in u weer wandel. Ek wil graag u wil doen. Is daar iets wat u pla? Wys my. Sal verbaas hoe getrou God is as ons vir hom sulke dinge vra. Om weer sy lig op ons harte te kom skyn en hy hoekie van jou hart waar jy nog iets wegsteek, waar jy nog iets vertroetel, wat jy dalk mislaat gaan het, maar nog nie gedoen het nie. As ons so voor 'n byeenkoms waar ons nagmaal gaan gebruik, ons self so ondersoek, kan ons met 'n rein en skoon gewete daar gaan sit en sê, Here, dankie, dat ek vanmôre hier kan wees en dat ek weet dat U vir my gesterf het en dat U vir my reinig van alle ongeregtigheid. En dat U my tugtig, omdat U my lief het. En dat U broers en susters gebruik om my soms te vermaan en te bemoedig om voort te gaan. Wanneer ons hierdie dinge sien en wanneer ons hiermee besig is, is daar waarskuwings vir ons om dit nie op 'n onwaardige wyse te doen nie. Daarom, my broeders, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar. As iemand honger het, laat hom by die huis eet, so dat julle nie tot 'n oordeel saamkom nie. Die ander sake sal ek reël wanneer ek kom. Die Here wil hê dat ons dinge moet ordelik doen. As ons by mekaar is, selfs met die nagmaal, dat moet ordelik gaan. Elkeen nie sy eie ding doen nie, maar ons doen die wil van die Here, ons doen dit soos hy vir ons het voorskryf. Die Here is getrou. Ek weet ons is naby aan Paasnaweek. Die hele wêreld sien uit daarna. Die meeste sien uit daarna omdat vir hulle 'n groot feestyd is. 'n Lekker kuier. En dan sluit ek Christene onder hulle in. Al wat hulle kan dink is om, waar gaan ons gaan hierdie naweek, en wat kan ons doen hierdie naweek wat lekker is, en waar kan ons onsself in die vlees gaan voed. O, maar ons moet net al een bietjie kerk toe ook gaan, maar dis maar net so vinnig. Die rest van die tyd kan ons maar gebruik om onsself vleeslik te voed. Maar het ons nie in hierdie tyd soveel meer geestelike kos nodig nie. Ek vind in my eie hart baie keer as ek so met so 'n naweek of so 'n geleentheid wat voorkom waar ons by mekaar gaan kom waar mense bietjie gaan tyd saam spandeer deur te luister na die woord. Predikers te hê wat vir ons te leer. Asof my hart baie keer raak en stry die vlees wil dit nie hê nie. Want dis nie baie keer lekker nie. Want God ken elkeen van ons en hy weet waarmee hy besig is. En as jy syne is, weet hy waar jy in sy lewe is, en in jou lewe staan met hom.
En hy gebruik baie keer hierdie geleenthede juis om daai gedeeltes te kom aanspreek wat ons so maklik nie wil raak sien nie. Daai klein dingetjies wat ons nog vashou aan. Wat ons weerhou om in volle gehoorsaamheid aan hom te wy. En ek weet daar's baie kerke en baie gemeentes wat ook in hierdie tyd waar ons nou almal by ons huise is en vasgevang is in hierdie tuisbly situasie van die coronavirus wat oor die hele wêreld is, virus wat rond is oor die hele wêreld. Ons kan nog steeds geestelik onsself voed. Jy kan nog steeds jouself ook as jy nie deel van 'n gemeente is wat iets gaan doen nie. Tyd spandeer voor God. Kies vir jou sekere tye om net te gaan lees, te die Here te soek, te dink aan die tye wat hy gedoen het, wat hy vir ons beteken. Ons moenie hierdie tye mis nie. Ons moenie hierdie tye wat vir ons voorlê waar die Here vir ons een kant toe roep minag nie. Dis juist waar hy vir ons kan kom versterk. Dis juist waar hy vir ons kom bemoedig. Ons sit in 'n tyd wat baie donker is. As ons sien in die dinge en hoor wat die dinge wat aan die gang is rondom die wêreld en ek hoor wat party Christene te sê het op die webtuistes en op Facebook en al hierdie plekke, dan huil ek. Want hulle wil die Here Jesus hê, maar hulle wil hom hê soos wat hulle hom wil hê. Hulle het oorgegee, maar hulle het nog nie alles oorgegee nie. Hulle is nog deel van die wêreld, maar hulle wil deel van sy liggaam ook wees. En dit gaan nie werk nie. Ons is in die laaste dae, dis die kerk van tyd van die kerk van Laodicea. Hy sê kom onder hulle uit. Kom onder hulle uit. Is jy nog in 'n plek waar mense godsdiens of kerk speel? Waar predikers nie oor sonde preek nie. Waar predikers nie jou aanraai om weg te stap van waarmee jy besig is nie. Waar predikers voortgaan om mense toe te laat om voort te leef in hulle sonde. Inteendeel, partykeer self dit aanmoedig. Ek weet hoe van hierdie kerke mense in egbreek introu. Hulle moedig die sonde aan deur mense in egbreek in te trou. Mense in hulle gemeentes wat saam bly. Saam bly is net 'n ander woord vir roerery. Maar dit word nie aangespreek nie. Wat mense daarvan moet bekeer nie, want sulke sê die skrif sal die koninkryk van God nie sien nie. Ons het nou daar gepraat van waar begin dit by huisgesinne. Huisgesinne wat in 'n plek is nie, en dan verwag hulle dat hulle in die koninkryk van God gaan ingaan. Maar die huis is nie in orde nie. Die huis is nie in orde nie. Die hele wêreld is vol vals leraars. Sien jy hulle ooit raak? Of is jy deel van hulle? Dis nou tyd om ondersoek in te stel. Dis nou tyd om jouself af te sonder en die woord van God te gaan vat en dit te lees. En te toets. Waar staan ek? Waar staan ek? Dis nie een keer gered, altyd gered nie. Die skrif sê, hy wat volhard tot die einde toe, sal gered word. Die skrif sê, baie sal in die laaste dae afval van die geloof af. Paulus sê vir Timoteus, omdat hulle agter geldgierigheid en goeders aangehardloop het, het hulle skibreek gemaak van hulle geloof. Daar is nie so iets soos, een keer gered, altyd gered nie. O, dis waar, dat God sê, ek sal julle uit my hand uit laat pluk nie. Hy sal nie. Maar hy praat niks van wat jy kan doen nie. Jy kan die enige tyd besluit om weg te stap van God af, en hy gaat jou nie vasthou nie. Want hy forceer niemand om hom lief te hê nie. Niemand word geforceer om God lief te hê nie. Hy het geen behaag aan dat die goddelose sterf nie. Maar
Hy forceer ook niemand om hom te kies nie. En daarom, as ons op die einde van die tye is en ons kom by 'n plek waar hy gaan terugkom, gaan ons geskok wees om te sien hoeveel kerkmense in die hel sit wat gedink het hulle gaan hemel toe. En dis nie wat ek sê nie. Dis wat die Here Jesus gesê het. En hulle sal kom en sê, Here, Here, het ons nie in jou naam geprofeteer nie. Here, Here, het ons nie in jou naam dit gedoen en dat gedoen en siekes gesond gemaak en goeie dade gedoen nie. En hy gaan hulle sê, gaan weg van my, verken julle nie. Julle wat die ongeregtigheid doen. Die ongeregtigheid is jou eie wil doen. Jy wat nog besig is om jou eie wil doen, en al is dit goeie goedjies, maar dis jou eie wil gedoen. Gaan weg van my, verken jou nie. As jy dit nie in my wil gedoen het nie, dan het ek het nie gedoen nie. En dan frons ek daarop. Dan is dit nie vir my 'n glimlag nie. Slegs wat Christus in ons en deur ons doen, is vir God aanneemlik. So dis nou tyd dat ons moet kom by 'n plek waar ons die Here moet begin soek. Dis nou tyd. Die tyd hardloop uit. Daar's twee redes hoekom die tyd uit hardloop. Die een is, ons is op die einde van dae. Maar die ander ene is, ouderdom kan nie aan die dood gekoppel word nie. Want die dood het nie ouderdom nie. As ons vandag in die nuusberigte lees, kan ons sien van babas, pasgebore babas, selfs soos hulle vandag voortgaan met aborsies, babas wat nog nie eens gebore is nie. Lewens wat nog nie eens gebore is nie, word vernietig. En so gaan hulle dood tot op baie oud, tot op 100 jaar, 107 jaar, 112 jaar nou die dag, iemand weer gesterf, die oudste, een van die oudste persone in Japan, wat gesterf het op 112 jaar. Ons allemaal het 'n einde in ons lewens. Allemaal wat ons hierso vandag ken, gaan nie hier noodwendig hier wees as die Here Jesus kom nie. Waar gaan jy wees? As jy jou oë toemaak, waar gaan jy dit oopmaak? Want dan is die tyd vir keuses verby. Daai dag wanneer jy jou oë toemaak in die dood, gaan jy of sterf in jou sonde en die ewige hel wag vir jou, of jy gaan sterf en 'n ewige lewe ingaan. Want Christus is in jou en met jou. Kom ons spandeer hierdie tyd wat voor lê nou, waar die wêreld hulle Paasnaweek gaan vier soos hulle dit wil vier. En kom ons berei ons self voor om die Here te soek, sodat ons kan seker maak of ons nog in geloof is. Of ons kan seker maak hoekom ons in die geloof in. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons nou weer kan vandag hoor hoe U vir ons 'n tyd gee waar ons kan dink aan wat U vir ons gedoen het aan die kruis, waar U liggaam en U bloed vir ons gestort het. Die liggaam gegee as 'n offer en die bloed gestort het, want die bloed was ons van alle ongeregtigheid. Here, dat ons ernstig hierna sal dink, dat ons sal ondersoek en stel in ons eie lewens, en dat U deur die Gees vir ons sal kom, Here, en vir ons sal kom aankla, of sal kom bemoedig, of sal berusp wat U ook al nodig het om te doen, Here, sodat ons nie verlore mag gaan nie. Ja, Here, ons sit in 'n tyd waar U ook vir ons aanmoedig om te sê, omdat ons die vrees van die Here ken, wil ons mense oortuig van die waarheid. Ons kan hulle nie red nie, maar ons kan hulle probeer oortuig dat God se woord waar is, dat Jesus vir ons betaal het, dat jy kan vrykom van jou sonde en dat jy die ewige lewe kan hê as jy in hom glo. En ons sal geken word aan ons vrugte. Ag Here, baie dankie vir U Gees. Baie dankie vir U waarheid in U woord. Baie dankie dat U woord vir altyd staan. Dat daar niks sal vergaan nie. Tot in aller ewigheid. Ons prys en ons eer U en ons loof U in Christus Jesus se naam. Amen.